follow you, Lord. I will follow you all the ways, all where you are going. Gaan ek U volg. Ek gaan my kruis optel en ek gaan U volg. Maak nie saak wat in die wêreld gebeur nie. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. Ek gaan U volg. Ek sal altyd die regte ding doen. Ek sal altyd die waarheid praat. Julle weet julle hoe baie min mense hou van my as 'n finansiële beplanner, omdat ek die waarheid praat. Omdat ek regtig waar vir iemand, ek is iemand wat saam met jou op pad wil stap. Ek wil saam met jou loop. So dit is in my werk. En dit kom deur my geesteslewe kom dit so. Want ek is nie bang om vir iemand reg te help nie. Ek is nie bang om vir iemand te sê nie. I'm not scared to tell someone that they're busy with the wrong things, that they're messing up their destiny. Jy is besig om jou eie lewe op te mors deur besig te wees met die verkeerde goed. You're busy with the wrong things. It's stealing from your destiny. It's stealing from who you want to be. Stealing from who you want to become. Hallelujah. So sometimes I'm very straightforward. Julle, ek draai nie doekies om nie. Ek is nie 'n sugarcoating mens nie. I'm not a sugarcoating person. I'm not going to sugarcoat something to tell you something. I'm going to tell you straight. Because our world, ons wêreld lyk so is omdat al mense so baie mense wil sugarcoat. Hulle wil nie jou gevoelens seermaak nie. Yes, daar's grace. Ja, daar is 'n manier om iets oor te dra, definitief. But it's important to tell the truth. This song is called All About You. Ja, Ger. Hy sê van Pastoor Ad. Ja, nee. 100%. Nee, kyk, hy het pak slaag gegee vanaand. Maar dis die waarheid. Dis 100% die waarheid. People need to start listening. En dit is presies die rede hoekom nie meer baie mense van Pastoor Ad hou nie. Sê, "Oh, Jesus, hy maak my gevoelens seer." Eina, ja. Ek gaan nie weer terug aan die pastoor toe nie. Hy maak my gevoelens seer. Come on, get up. Raak groot. Word wakker. As jy begin regtig luister wat Pastoor Ad sê, sal jy sien hoe gaan jou lewe begin verander. Promise you. Your character is based on how much truth you can handle. Jou karakter word gebou op hoeveel waarheid jy kan hanteer. Dink gou 'n bietjie mooi daaraan. Your character is based on how much truth you can handle. Dink mooi daaraan. Halleluja. It's all about you, Lord.